As elke jaar in 1 seconde kon verbyflits, dan sal het steeds 500 jaar neem om te tel van dag 1 tot nou toe. Glinsterend blauw in een heelal so enorm, dat die mense verstand dit nie kan begryp nie. Dis ons tuiste, die aarde, sterre en planete, die grootste akteurs wat alle legendes deurspek, saam met die maan, son en die wette van ons heelal, orkestreer hulle die verhoogstuk van ons lewenstoneel. In nederigheid buig elke planeet soos 'n spikkel teen ons son. Net soos ons son moet buig as 'n sandkorrel teen die magtige sterre soos Antares, hart van die skorpioen. In die klein jakkelsies, die asteroïde, wat ongemerkt die aarde bekruip, maar genoeg was om al die dinosaurusse 65 miljoen jaar gelede soos water van een nat hondse rug af te skud. Hemelsvoorwerpe, kosmiese prosesse. Kom kry jou antwoord in Sterrewag, in die heelal met baie meer vrae. Op hierdie toneelspel van die planete het ons gekyk na die son, ons het gekyk na Mercurius en ons gaan nou bietjie kyk na Venus. Nou, Venus. Waar kom Venus aan sy naam? Venus is die god van die vrou. Die enigste planeet wat wel na 'n vrou vernoem is. Nou, hoekom sal dit wees? Venus is die enigste planeet wat kloksgewys, as ons van bo af sou kyk, om die son draai. Al die ander planete draai ander kant toe. Die enigste planeet wat andersom is, soos die Engelsman sê, otherwise. Maar Mars, wat nou weer verwys na die Romeinse god van oorlog, daar het ons 'n ander situasie. Man van Mars en vrou van Venus. Ons almal het al gehoor daarvan. Twee heel verskillende planete. En hierdie verskille, waarna ek nou uitgewys het, waar Venus anders omdraai, het hulle nog nie geweet in daai tyd wat hulle Venus na die vrou vernoem het en Mars na die man vernoem. Maar miskien, as ons bietjie dink oor die geskiedenis van hierdie liewe aarde van ons, wat sou gebeur het as daar dalk 'n vrou in beheer van alles was en die man die enigste een wat agterste voor gewerk het? Dalk Mars, god van oorlog, ons hele bestaan van die mens is gewortel in oorlog. Van die begin van die mensdom af, tot vandag toe nog, daar is baie meer tegnologie. Sou dit nie dalk 'n bietjie beter gewees het, as ons dit op die vroue manier genoem het nie? So, kom ons gee dit oor aan Venus in die toekoms, en kyk, dalk is daar 'n bietjie vrede. Maar dis nou genoeg, kom ons los dit bietjie vir die astrologie. Venus word genoem ook die susterplaneet van die aarde. Nou, wat is dieselfde aan Venus? Venus is min of meer dieselfde grootte as die aarde. So 85% van die aarde se massa is Venus. So 'n jong kind wat so 32 kg weeg op Venus sal op die aarde so 37 kg net so paar kilo's meer. So wat die grootte betref, is dit min of meer dieselfde aantrekkingskrag. Wat is nog dieselfde? Die kors, dis 'n basaltkors wat om Venus gevorm het.
en een groot gedeelte van Venus. Sy impakkraters is uitgewis deur lava vloei. Net soos op die aarde. Op die aarde sien ons een paar kraters, maar ons sien eindelijk meeste van hulle is uitgewis. Daar is een groot krater in Arizona. En die ouens wat weet, Pretoria, meteorkrater, net so 30-40 kilo's uit Pretoria uit. Prachtige krater wat ons kan kyk, wat so tussen 50 en 80.000 jaar gelede gevormd. Maar, soos meeste kraters, hierdie tektoniese vloei van die aarde en lava, het meeste van die tekens van hierdie kraters uitgewis. Nou, Venus is hierself, maar Venus het nie tektoniese vloei. Venus het net geweldige uitbarstings. So ja, hy is maar gladderig, basalterig. Maar, dis waar het stop. Kom ons gaan terug naar Venus toe, wat verkeerd omdraai. Staan jy op Venus, dan kom die son in die weste op en hy sak in die ooste. Maar, interessant, dit gaan 118 dae vat vir die son om uiteindelik van opgaan tot afgaan te sak. Die enigste planeet wat sy dag langer as sy jaar is. Hier moet ons nou bietjie somme doen, net om mooi te verstaan. Indien die son hier is en Venus is hier, dan roteer Venus een keer om sy as in een tydperk van 243 dae. Maar Venus gaan om die son een keer in een tydperk van 224 dae. So in theorie is Venus se dag van een as tot om die selle as een keer draai, 360 grade, is langer as wat het vat om die son te gaan. Maar omdat hy om die son gaan, kan een mens wel sien dat die son sy posisie relatief tot Venus verander soos wat hy draai. So dit gaan nie die volle 240 dae vat nie, maar slechts as jy op dit staan van donker tot lig, vat dit 118 dae. En dit is wat Venus anders maak. Onthou, waarom sal Venus nou verkeerde kant toe draai? Ons het gesien in die geval van Mercurius. Mercurius is getref deur 'n impakkrater wat die hele kors van Mercurius afgeskil het en net die binneste swaarder metaalagtige gedeelte het agtergebly. Nou kom ons na Venus toe, die tweede planeet. Wat het moontlik hier gebeur? Omdat die kraters eintlik uitgevee word deur lava vloei, kan ons nie regtig sê wat gebeur het. Maar daar is 'n vermoede dat daar ook 'n geweldige impak was. En in plaas van om die planeet vol te tref, het het hom skoon in die ander rigting laat draai. Nou kom ons by die aarde. En julle sal onthou vir Theia. Theia het 'n soortgelyke geweldige impak gehad. Hierdie impak het die aarde vinniger laat draai, soos hy om bietjie skuins getref het, as jy kan onthou van die vorige program. En daar het 'n groot skuif gevorm, soos om Venus, wat dan later die maan gevorm. Ok, nou wat maak Venus nou nog anders? Interessant, ek kyk bietjie hierna. Ek het hierso 'n lys van ruimtetuie wat al na Venus toe is. Daar is 'n stuk of 20 van hulle. En ek lees hier die name Mariner, Verna, Verna 1, Verna 2, so gaan hulle aan tot by 9. En langsaan sien ek onsuksesvol, kontak verloor, ruimtetuig
skoon veld. Kontak verloor. Engelse name, malfunction. Allemaal ken die story. Nou, wat is hier aan die gang? En dan hier by die laaste ene, of een van die laastes, Warner 9. Ek noem hom Warner, dit klink bietjie beter in die Afrikaans. Nummer 9 sien ek, daar het uiteindelik ietsie gebeur. Nou kom ons kyk na Werner 7. Wat het met Werner 7 gebeur? Werner 7 is die enigste een wat toe daarom bietjie heel gebly het, toe by Venus aankom. Die ruimtetuig het in die atmosfeer ingegaan en kontak verloor op een stadium. Wanneer het hy kontak verloor? Werner het kontak verloor, Werner 7 het kontak verloor toe hy 24.000 meter bo die oppervlak van Venus was. Waarom het hy kontak verloor? Die een instrument wat wel gewerk het, is die barometer. Nou die barometer, soos ons weet, soos ons hier sit, as ons nou by die see was, dan het ons gewerk op 1 bar. Klim ons dalk hier in een vliegtuig en ons is af Kaap toe of Londen toe of wat ook al, dan vlieg ons so teen 30-40.000 voet. Ons sê 10 kilometer. Maar hier het Werner 7 op amper 30 kilometer ontklaar geraak. En die lichtdruk wat hier waar ons het 1 bar is, was daar 3 keer so hoog soos 'n kommersiële vliegtuig al reeds 18 bar, 18 keer die lichtdruk as wat ons hier op aarde het. Werner nummer 9 is die eerste tuig wat uiteindelik sy voete op die grond van Venus kon sit. Hy het ook maar so 'n paar minute geleef en 'n paar uitsendings gegee en hy sê toe vir ons 92 bar is die ligte. Vir die ouens wat duik sal verstaan hoe dieper hy gaan, hoe hoër word die druk. En dan duik jy miskien 3 meter, 6 meter. Maar as jy nou naand hierby 20-30 meter kom, dan moet jy al redelik professioneel begin raak. En dan is daar meest professionele duikers wat aan hierdie oliebore werk, wat tot 100 meter kan diep duik. Maar daar waar Werner nummer 9 toe nou op die grond van Venus staan, is die druk toe nou 92 atmosfere, of bar, soos jy kan sê. Amper 100 keer soveel as op die aarde by die see. So die duiker sou 1 kilometer ver moes duik, voordat die druk dieselfde was as op die grond van Venus. Onleefbare situasie. Maar dis nie die einde nie. As ons verder kyk na wat in Venus aangaan, maak dit nog interessanter. Ten spyte van daai hoë druk, het die termometer toe ook nog gewerk op Werner nummer 9. En toe hulle lees, 465 grade Celsius. So geen wonder dat al hierdie ruimtetuie, van die Magellans tot Werner 1, 2, al daai goeders, skielik ontklaar geraak. Dis nou so goed, soos ek vat hierdie instrument en druk hom in 'n drukkoker op volkrag teenoor die 400 grade Celsius. Min stowe en oonde kan daai temperatuur bereik en min drukkokers kan daai temperatuur bereik eintlik glad. Van die sterkste duikbote kan maar meer as 'n kilometer duik. Nou waar kom hierdie hoë temperatuur vandaan? Ek stap hier na die son toe wat ek hier neergesit het. As ons kyk na wat ons hier sien, gee dit vir jou 'n eenvoudige wit bol. Kom ons sê, dit is Venus.
En dit is precies soos wat Venus lyk. Almal wat verbygevlieg het, sien net 'n wit bol. Nou waarom kan ons niks op die grond sien, soos kraters en so? Hierdie is 'n wolkmassa. 'N wolkmassa van soutsuurdruppels. En waaruit bestaan hierdie verskriklike atmosfeer van Venus? Hierdie verskriklike atmosfeer van Venus bestaan uit koolstofdioksied. Ons ken dit, 'n aardverwarmingsgas. Vir dekades, veral nou hierdie laaste paar jaar, is dit al waarvan ons hoor, is ons koolstofdioksied vrylating in die aarde. Soos ons het ken, koolstofdioksied is 'n aardverwarmingsgas. En hoor ons nou nie ook genoeg van dit oor die afgelope tye nie. Venus is 95% koolstofdioksied. En as jy hom vergelyk met die aarde, se rustige, gemakkelijke 20 of 30 grade Celsius, kyk wat doen koolstofdioksied aan 'n planeet, waar daar nou 95% koolstofdioksied is, in plaas van 20%. Die temperatuur styg van 20 na amper 500 grade Celsius. Venus, vrou, godin, is vuur warm. En afkoel gaan sy nie gauw afkoel. Hierdie is 'n aardverwarmingswegrol effek wat hier plaasgevind het. Die wolke, as gevolg van die hitte, gaan om hierdie planeet, wat eintlik relatief stadig roteer, teen 'n spoed van 360 km/h. Stormwinde die sterkste as wat jy aan kan dink. Stormagtig Venus. Vuurwarm Venus. En tog 'n suster van die aarde. Ons staan nou terug hier by Moeder Aarde. En ons kyk na Venus. Vernoem na die vrou, God van liefde. Venus is werklik pragtig. Naast die maan is dit die helderste ding in die nag. En ons kan Venus selfs in die dag sien, as ons weet waar om te kyk. Venus het fases, net soos die maan. Omdat Venus nader is aan die son, kan jy sien dat net daai kant van Venus nou verlig is. So ek wat hier op die aarde staan, sien net so 'n fyn streepie, 'n halfmaantjie. Maar wat Venus nog mooier maak, deur 'n redelike goeie teleskoop, is as gevolg van hierdie vreeslike digte atmosfeer, vorm hy eintlik 'n klein ligwolkie rondom, soos die Engelsman sê, 'n halo. Pragtig om na te kyk, veral as dit so 'n klein streepie is. En Venus, soos met die vrou, is ook baie bekend in die kunste. Enige vorm van kuns. Kyk na die opera van Wagner, Tannhauser. Tannhauser het Venus gevat en vir 'n jaar lank onder die berg gaan bly. En hy moes terugkom en vergifnis vra vir al hierdie sondes. Dit is 'n opera. Dan kyk ons na die meer kontroversiële kunstenaars, soos Lady Gaga met haar vleeskleekie, vir die wat dit kan onthou. Lady Gaga het ook 'n liedjie met die naam Venus. En dan, na die simfonie en snaarorkeste, het ons die Sweedse elektriese snaarorkes, wat eintlik die liedjie gesing het, Birth of Venus Legitima, op hulle album Venon. Kunste, orals en almal is betower deur Venus. Maar onthou, Venus het nie hierdie naam gekry omdat hy verkeerd omdraai of so nie.
Venus is eindelijk die ochtendster en ook die aanster. Die vroege sterrenkundiges het niet besef dat Venus eindelijk één ding is nie, en hulle het om twee goed genoem, Vesper en Lucifer. Vesper, een van die engele, Lucifer ook die naam van die engel, wat toe uiteindelijk die duivel geworden het, na sy val. En hierdie ochtendster en aanster, is toe later gezien, is één planeet wat om die son wentel, zodat ons om kan zien als het in die aand is, by die aanster, en die ochtend is, die ochtendster. Venus is so mooi, dat baie mense om eindelijk verwar met vreemde vleende voorwerpen. En zelfs so verre dat Jimmy Carter in 1969 vertel het van hierdie vleemde vreemde voorwerp wat hy waargeneem het. En dit was toe eindelijk maar net Venus. Venus, een bykie anders als die maan, Pluto, waar ons en Mercurius, waar ons vertel het van een geslote wentelbaan. Nou, as jylle kan onthou wat een geslote wentelbaan is, is waar slechts die een gezig, als ons bijvoorbeeld zou kijken naar Venus, nou, slechts hierdie kant van Venus kijkt naar mij toe, als ik die zon zou wees. Maar Venus, zoals ons gesê het, draai baie stadig om sy eie as, so, hoewel dit neig naar een geslote wentelbaan, is hy nie heeltemal een geslote wentelbaan nie. Daarom moet ik verwijzen naar zijn dag wat 118 dagen lang is. Onthou, ik vertel van die maan, en die maan is in een gesloten wentelbaan, net die haas, kijk voor ons. Mercurius, eindelijk amper gesloten wentelbaan, amper sy een gezichtje, 88 dagen, kijk voor die zon. Maar daar is nog een bykie van een wentelbaan. Pluto, aan die andere kant, wat ons gezien het met zijn maan Charon, ook een gesloten wentelbaan. So, als een reel kan ons dalk sê, dat hierdie planete het geslote wentelbane, alhoewel dit nie heeltemal die geval is. En dit het dan sekere invloede op die getuie, en wat mens dan weer kyk na wat se invloede dit op die diere het. Venus, vrou, God, vernoem. Een prachtige planeet, maar vier blitsig warm en onvoorspelbaar. Dat haar 20 ruimtepartye nooit regtig kon uitvind wat hier binne aangaan.